Yo, what? Ja. Bro, jy onthou daai video wat hy mos gepost het, die dag terug, né? Ja. Hy 2,300 likes. Bro, what? Dis soos 'n insane. Vir my. Jy weet, ek het 'n upload gemaak op TikTok 2 jaar terug. Weet jy hoeveel likes hy het? 5. En een van daai likes, Zack. Hi, this sad. Jy weet, advice, omdat ek nou soos populair is of whatever. Jy moet beter content TikTok post, aka beter views, beter likes, of meer likes. Jaun! Ja! Soek jy, melk? Sir! Maar hoekom? Hoekom? Wat soek jy? Nee, dis... congratulations on your likes. Well, okay. Cool. Yeah, ek soek. Ja, ek sal vir jou nou bring. Oh, dis lekker. Dis lekker melk. Bro, anders. Jou goeie joker, dis beskou hoeveel cool jy so baie likes het, hè? Né? Ja. Nee. Sal ek jou underestimate? Sal jy nou hier ingooi, hè? Nee. So blij ek het soveel likes, soos ek nie geweet ek sal so ver kom. Dis amazing, bro. Jaun du Plessis word verklaar dood 7 uur in die aand in sy kompleks. Ons praat vanoggend hier met Joe Pieterse. Ek weet nie wat sy akelige mense kon die aan hom gedoen het nie. Wat kon hy vir julle nie gedoen het nie? Wat?